Welkom terug as jy pas ingeskakel het, jy's op Radio Overberg 101.8 FM, nog al die pad hier op die rooi tapyt. Ons het nou net na Sonnebloem geluister en ek bring vir jou nog 'n verrassing, nog 'n kunstenaar. Is ons nie net gelukkig vandag nie? Werner Meiring, beter bekend as Gemmerman. Gemmerman, goeiemôre en welkom op die rooi tapyt. Ja, baie baie dankie. Goeiemôre Anet en goeiemôre aan al julle luisteraars. Hoe gaan dit daar? Dit gaan altyd goed in die pragtige Overberg, en met jou? Ag, weet jy, ek kan nie kla nie. Dit is net 'n bietjie koud hier bo in Pretoria, maar ons is bly vir die koue weer wat so 'n bietjie inkom na die warm somer wat ons gehad het. Ek moet net vir jou sê, ek gaan nie met jou saamstem nie. Ek is 'n somermens. Sodra dit begin koud raak, ek wil nie uit die bed uit opstaan nie. Ek wil nie eers skottelgoed was nie. O nee. Ja, nee. Ek wil net verkleim en in 'n hoekie sit. Ja, dit is maar baie keer so. Ons gesels so 'n bietjie oor 'n pragtige snit, Maak van my jou Gemmerman. Maar voor ek daar kom, wil ek eers bietjie meer oor jou weet, want jou sang daar kom al van jongs af. Ja, jong, ek het al begin, kyk, dit is totaal en al my passie in die lewe en my dryf in die lewe. Kyk, ek het al op die ouderdom van 9 begine sing en verlief geraak op musiek. En ek het maar aangegaan, my hele skoolloopbaan deur gesing en op die ouderdom van 13, 12 eintlik, toe bel die Drakensberg Seunskoor. Sjoe. En toe was ek daar gewees vir so 'n jaar gewees. Dinge het nie heeltemal goed uitgewerk nie. Ek gaan nie nader op nou uitbrei nie, maar dit was interessant geweest en na dit het ek maar net aangehou en aangehou. Ek weet, ek bedoel, dit is as jy lief is vir iets en jy doen iets, dan gaan mens mos nou maar nooit stop nie. Presies. En daar is mos daai saying wat sê when the things are tough, that's when you're supposed to stop to keep going. Ja, want hulle sê ook wat dit is die moeilikheid voor die sukses. Absoluut. En jy kan nie 'n tyd sit op daai moeilikheid nie. Dit kan baie keer lank wees. Nee, dit is wel waar, maar mens moet nie moed opgee of die van die goal en die sig wat jy het Ja. Af wegdwyg nie, want anderster wat is die punt? Wat is die punt? En jy is ook nou gelukkig genoeg om met 'n baie talentvolle kunstenaar te werk en hy was ook die het julle saam geskryf of het hy die liedjie vir jou geskryf? Weet jy, hy het oorspronklik die liedjie vir my geskryf, maar ons het saam in die ateljee gesit en saam gewerk met die idee van Maak van my jou Gemmerman. En dit is natuurlik Rudy Klase, uiters talentvol en definitief ook die skrywer agter baie suksesvolle snitte. Ja nee, hy is absoluut fenomenaal en 'n legende in homself. Ek het nog nooit saam met iemand gewerk wat so Ja. insig het oor wat aangaan in die industrie nie. Hy is absoluut 'n totale genie. En hy weet van agter die skerms, voor die skerms, van skryf, van sing, van produksie. Hy het regtig waar 'n goeie algemene kennis oor die industrie. Hy's in my opinie seker op hierdie stadium die belangrikste persoon wat ons het in die industrie. Rudy, ek hoop jy luister vir ons, want ons prys jou nou vreeslik. Vir my sal dit 'n bos blomme wees en ek dink Gemmerman sal hou van 'n lekker boks Lindt chocolates. Of 'n boks koffie as jy luister. Aha, daar's hy. Ek gaan sorg dat Rudy luister. Kom ons gesels bietjie oor hierdie snit, Maak van my jou Gemmerman. Dit is beautiful, maar vertel vir ons luisteraars daarvan. Wel, kyk, dit gaan maar oor dis eintlik maar half 'n sad verhaal, want dit gaan oor 'n liefdesdriehoek. Want dit gaan oor hierdie vrou wat hierdie dame wat nou in 'n verhouding is met 'n man wat nie dieselfde voel nie. Hy is totaal en al nie getrou aan haar nie. Hy verneuk op haar en jy weet, hy maak haar heeltyd seer en sy gaan heeltyd terug na hom toe en Gemmerman aan die ander kant staan daar en hy sê vir haar, maar hoorie, ons ken mekaar al vir jare. Ek is hierso, ek is lief vir jou, my hart is oop. Hoekom gaan jy dan nou terug na hom toe? Wat sien jy nie raak in my nie? Wat gee die man jou wat ek nie al vir jou gegee het of beter selfs kan doen nie? Ja. Wat in die inspirasie agter die liedjie? Dit is nogal snaaks, want dit het met my gebeur eintlik. Aha. We get to the bottom of the barrel here. Ja, dis nogal snaaks. Alles waaroor ek skryf en alles wat ek oor my boodskap probeer oordra, dit gebeur met my, want kyk, ek kan nie ietsie skryf of ietsie doen wat ek nie voel nie of wat nie selfs met my gebeur het nie. Ons vat maar stories en probeer maar dinge uitwerk op ons eie lewens. So dis maar eintlik waar die inspirasie van Maak vir my jou gemmerman vandaan gekom het. Ja, jy weet, en dit maak dit authentic ook as jy skryf uit lewenservaring uit, want dan sit nie sommer net iets wat jy uit jou duim uit gesuig het of uitdink nie. This is life, this is real. Ja, dit is, want vir my selfs in die vorige produksies wat ek, sorry, ek het gou by uitloop. Selfs die vorige produksies wat ek geskryf het en die vorige idees en goed wat ek gekom het, dis goed wat uit my siel uitkom en ek sal dit nie kan doen as ek dit nie geleef het nie. Ja. Dis die stem van Gemmerman. Ons gesels oor 'n beautiful snit, Maak van my jou Gemmerman, geskryf deur Rudy Klase. Is daar 'n musiekvideo? Ja, daar is 'n musiekvideo vir die liedjie op YouTube. Die mense kan gerus gaan kyk na die musiekvideo. En luisteraars, hier kom hy nou, Maak vir my jou Gemmerman. En ek sê vir jou, Gemmerman, baie dankie vir jou tyd. Dit was heerlik om jou hier op die rooi tapyt te hê en ons sien uit na nog musiek tussen jou en Rudy Klase. Ag, baie baie dankie. Ja, ek sien baie uit om weer saam met hom te werk. Hy is totaal en al fantasties. Baie baie dankie vir jou tyd en baie dankie vir almal wat luister. Dankie hier en hier is hy, Maak vir my jou Gemmerman. Bye bye. Bye. Ek hoor jy sukkel weer om te slaap, want hy het jou weer seer gemaak. En vir hoeveel jare is my arms al oop vir jou hart? Ons spore loop al jare saam, verhale van ons gisters geraam, maar ek sal jou vir ewig in my hart ronddra, tot die sterre almal sterf voor die maan. Sit my gemmer in jou liefde in, daar die lewe saam met my begin. En soen my dan soos net jy kan. Maak van my jou gemmerman. Jou siel het in my droom gegis. My slaap is van jou hart bewus. Soen my dan soos net jy kan. Maak van my jou gemmerman. Maak van my jou gemmerman. Soos Amanda loop ek lank hierdie pad. Dit het my moed en my gebede gevat om te wandel daar waar die eensames wandel en leef. Ek weet dat jy nie voel soos ek voel nie, dat daardie een soen nie steeds in jou voel nie. Maar ek sal jou vir ewig in my hart ronddra, tot die sterre almal sterf voor die maan. Sit my gemmer in jou liefde in, daar die lewe saam met my begin. En soen my dan soos net jy kan. Maak van my jou gemmerman. Jou siel het in my droom gegis. My slaap is van jou hart bewus. Soen my dan soos net jy kan. Maak van my jou gemmerman. Maak van my jou gemmerman. Sit my gemmer in jou liefde in. Laat die lewe saam met my begin. Soen my dan soos net jy kan. Maak van my jou gemmerman. Soen my dan soos net jy kan. Maak van my jou gemmerman.